Broeder en suster, ek groet vir jou in die wonderlike naam van Jesus Christus, ons troue verlosser en saligmaker. Hartlik welkom by ons oggendoordenkings vanuit die Woord Digitaal. Kom ons luister vanmôre na die Here se woord en ons gaan saam lees Romeine 3 vers 23. Want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Paulus, wat die skrywer van hierdie brief aan die Romeine is in hierdie hoofstuk besig om baie duidelik aan te dui dat alle mense in die oë van God sondig is. Daar is geen mens in hierdie wêreld wat sonder sonde lewe nie. Almal staan skuldig voor God. Ons is vasgevang in die mag van sonde. Ons word ook in sonde ontvang en gebore. En daarom kan nie een van ons sê dat ons die saligheid self kan verdien nie. In die oë van God is alle mense skuldig voor hom. En as ek en jy die ewige lewe wil bereik, dan moet ons ontslae raak van hierdie sonde. Maar sonde is soos 'n skeidsmuur tussen ons en God. Jesaja 59 vers 2 sê: Julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur geword tussen julle en julle God. En julle sondes het sy aangesig vir julle verberg, sodat hy julle nie hoor nie. Maar broeder en suster, God het ons so lief, dat hy nie kan toesien dat sonde ons lewens vernietig en verwoes nie. Daarom het hy sy seun Jesus Christus na hierdie wêreld toe gestuur, om in ons plek die straf op die sonde te dra. Dit het Jesus gedoen deur sy liggaam en sy bloed vir ons op te offer aan die kruis op Golgotha. Hy het die hoogste prys kom betaal, sodat ek en jy vergifnis van sonde kan ontvang. Maar die Bybel leer ook vir ons dat ons sonde voor God moet erken en moet bely. Dan is daar vergifnis vir ons oortredinge. 1 Johannes 1 vers 8 tot 9. Daarom moet ek en jy vandag, as ons gered wil word, ons sonde voor God bely, om vergifnis vra dat God ons 'n nuwe hart sal gee, in ons lewe sal werk deur sy Heilige Gees, en ons lewe sal kom nuut maak, sodat ek en jy kan lewe tot sy eer. Ons kan nie sonder God nie. En as ons ontslae wil raak van die sonde in ons lewe, dan kan God dit alleen vir ons doen. Hy kom ons skoon was van al ons oortredinge as ons na hom toe gaan met 'n opregte hart en 'n eerlike gemoed. God het nie 'n behaag in die dood van die sondaar nie, maar daarin dat ons sal bekeer tot hom en ons sonde voor hom sal bely. Dan leer God se woord vir ons, is daar vergifnis vir ons oortredinge. Kom ek en jy bely vandag ons sonde voor God en ons vang genade uit God se hand en vergifnis vir al ons oortredinge. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vandag in hierdie nuwe dag ons sonde skuld voor U kan kom bely. Here, nie een van ons is sondeloos nie. Almal staan skuldig voor God. Maar ons kom beroep ons vandag op U genade. Was ons skoon in die bloed van Jesus. Vergewe ons al ons oortredinge. Geef vir ons 'n nuwe hart en 'n nuwe gees in ons binneste, om U waarlik te ken en kinders van die lewende God te kan wees. Dankie dat U gebede verhoor as ons in opregtheid na U toe kom. Lei vir ons vandag in hierdie dag, Here, en help vir ons om op die pad van Jesus Christus te lewe. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Vriende, baie dankie, 'n mooi dag vir u.